Johan, verduidelik ons bietjie hoekom boere sukkel met herbesettingspersentasies as dit kom by eerste kalfverse. Wel Gerrit, ek dink as die ekonomiese druk wat in ons boerderye is en om dit eenvoudig te stel, 'n eerste kalfverse is 'n soort van 'n kind wat 'n kind het en jy wil hê sy moet nog 'n kind kry. So sy's nog nie by haar volwasse massa nie en ons sit al weer druk op vir herkonsepsie. So sy moet self uitgroei, haar liggaam volwasse kry en 'n kalf wat ons soog ook kan haal. So die druk is geweldig hoog op hierdie diere en hulle voedingsbehoeftes is hoog. As ons nie op die beste vlak is nie, is ons konsepsies normaalweg swakker by hierdie verse. Wat se rol speel 'n liggaamskondisioneringspunt in 'n konsepsie weer? Wel, kondisiepunt is 'n uitstekende hulpmiddel om ons te help om hierdie verse te hê om reg te wees tydens kalf. En let wel, sy moet by 'n 3-na-3 kondisiepunt wees die dag as sy kalf, nie as sy bil toe gaan nie. Want as sy by 'n 3 kondisiepunt is, as sy net kalf, die kans is dat sy bietjie gaan verloor in die volgende 3 maande wat sy by die bil is. So dan is jou herkonsepsie klaar weer swakker. So ons moet doodseker wees ons kondisiepunte is reg as ons bil toe gaan. Die ander ding van kondisiepunt ook is, as sy eers geval het, dan help dit nie ons gaan net bietjie produksie lek om weer by 'n 3 uit te kom nie. Sy begin dan nie onmiddellik weer sirkuleer nie. Ons moet haar gewoonlik na 3.5 amper na 4 toe vat voor sy weer in siklus begin te kom. So dag met kalf kondisiepunt 3.5 vir 'n vers, dis wat ons graag wil sien. Op die hoëveld is oesreste kos vir hierdie beeste gedurende die winter. Kan ek my eerste kalf verse op oesreste laat wei? So goeie kos soos 'n oesres is, kan 'n oesres vir ons probleme gee, veral mielieoesreste met eerste kalfverse. Hulle vreet te veel mielies, hulle word te vet, die kalf raak te groot en ons begin kalvers trek. So die ideaal sou wees as jy 'n oesres wou gebruik, bring eers van jou ander diere af in. Ons noem dit ons loom die oesreste bietjie af. Vreet die beste kos uit en laat jou verse agter hulle aankom. Alternatiefelik laat jou verse eers klaar afkalf en sodra hulle gekalf het, kan jy op die oesreste sit, geen probleem daarmee nie.